Ons het 'n volgende lekker tegniese probleme en dit gebeur ons gereeld in 'n kerk dat iets nie sal werk nie, maar hier is hy nou. Hy is reg. Vanoggend wil ek met jou gesels oor wie dink jy is jy? En hierdie is nie 'n tema van as jy in die spieël gaan kyk om te sê wie dink jy is jy as jy vir jouself kyk nie. Hierdie is baie dieper as daai vraag of om net na jouself te kyk en te gewonder het wie jy is. En dit het eintlik in hierdie week gekom waar ek op hierdie lied geluister het en al sy woorde het my baie diep geraak. En ek wil graag hierdie lied net vir jou vinnig speel dat jy net kan hoor wat hulle sing en dan gaan ek daarvan af bietjie dieper vir jou gaan. So luister net gou na hierdie volgende woorde. Why you ever chose me has always been a mystery. All my life I've been told I belong at the end of the line. Will all the other not quite, will all the never get it right. But it turns out they're the ones you were looking for all this time. Cause I'm just a nobody trying to tell everybody all about somebody who saved my soul. Ever since you rescued me, you gave my heart a song to sing. I'm living for the world to see, nobody but Jesus. I'm living for the world to see, nobody but Jesus. Most had stage fright, and David brought a rock to a sword fight. You picked 12 outsiders nobody would have chosen, and you changed the world. Well, the moral of the story is everybody's got a purpose. So when I hear that devil start talking to me, saying, who do you think you are? I say, I'm just a nobody trying to tell everybody all about somebody who saved my soul. En dan vra hy ook baie keer die vraag van dat van kleins af as jy geleer, jy's niks nie, jy's niemand nie. Maar eintlik as jy jouself begin kyk, dan wonder jy baie keer, maar wie is ek? Wie dink jy is jy? En ek dink dit kan nogal 'n skrikwekkende ding wees. En as jy in Handelinge 19 gaan lees, dan lees jy eintlik waar Paulus besig was om deur Efese te gaan en dat hy eintlik daar die mense gaan leer het. En hy het hulle 'n vraag gevra en gesê, is jy gedoop? En hulle sê, ja, ek is. En hy sê, met wat se doop is jy gedoop? En hy sê, en die mense het gesê, ek is gedoop met Jesus Christus, of met die water wat Johannes, wat eintlik die doop van bekering was, en wat 'n voorbereiding was vir Jesus se koms. En toe vra hy vir hulle die vraag, is jy al gedoop met die Heilige Gees? Toe sê die mense vir Paulus, ek het nie eens geweet, daar is Heilige Gees nie.
Wie is dit? Wat is dit? En hy het verduidelik vir hulle. En so het hy dan mense begin doop in die gees en die mense het begin om werke te doen en geweldige groot verandering het plaasgevind. Mense het gesond geraak. Hulle beskryf in hierdie hoofstuk eintlik so dat as Paulus geloop het en sy skaduwee op iemand geval, is daai persoon gesond gemaak. As iemand sy kleed aangeraak het, was daai persoon gesond gemaak. So die realiteit is dat geweldig baie mense het begin om te gesien het die werking van die gees van God. En dat baie mense begin het die gesien het met ons wonderwerke wat plaasgevind het. En dan kom ons hier op vers 13 wat iets besonders is. Hy sê, en sommige van die rondtrekkende jode, duivelbesweders, het het gewaag om die naam van die Here Jesus te noem oor die wat bose geeste gehad het. En te sê, ons besweer julle by die Jesus wat Paulus verkondig. Luister mooi. Dit was 7 seuns gewees. 7 manne wat nie kinders van God was nie. Hulle het geen verhouding met Jesus nie. Hulle was nie wedergebore kinders van God nie. Maar het begin en hulle het gehardloop en hulle het vir die mense begin vertel of gesê in die naam van Jesus Christus gaan uit en in die naam van Paulus gaan uit. En kyk wat se antwoord hierdie ouens hulle. Dit was hierdie 7 wat het gedoen het van vers 15 gee hy antwoord, Jesus ken ek en van Paulus weet ek, maar wie is julle? Dit laat hou 'n bietjie dink. Kan jy jouself indink wat se harde woord dit moet wees as jy besig is om te bedien, besig is om te werk, besig is om 'n verskil vir die Here te wil maak en hierdie Gees antwoord jou en sê vir jou, wie dink jy is jy? Jo, dit sal hou tot ijskoue bring. Dit sal jou doodstil stop, dit sal jou ruk, want duidelik is dit dat hierdie gees of hierdie ding, wat het ook al is wat met jou praat, vir jou duidelik sê, ek weet van Jesus, ek weet van Paulus, ek weet van die werking van God, maar jy weet ek niks van nie, want jy is niks nie. En dit moet eintlik 'n skrikwekkende ding wees, dit is so goed soos, dat jy by 'n deur moet kom en eintlik daar gaan staan, en dan sê hulle vir jou, ek klop en daar is niks nie, kyk gou hier. Ag, skies, trek hard op vooruit. Kom, ons gaan maar weer terug. Vers 16, toe spring die man in die weer, en wie die bose gees was op hulle, en oormeester en oorweldig hulle, so het hulle naak en gewond uit daar die huis gevlug het. Kyk gou mooi, hier in vers 15 sê hy, wie is jy? Ons ken julle nie, jy 7 manne, die gees sê vir hulle, ons ken julle glad nie. So hierdie ouens is in 'n plek waar hulle glad nie voor en toe kan gaan nie, hulle is eintlik vasgevang, want daar word dadelik vir hulle gesê, jy is 'n niks nie. En dadelik is hulle bang en hulle is vreesbevange want hulle is uitgevang. En die volgende oomblik gaan hierdie duivelbesetene mens en hy kom op 'n volgende plek en die plek wat hy ingaan is om vir hulle te oorweldig, hulle eintlik kaal uit te trek en hierdie ouens moet weghardloop. Kan jy jouself indink? Dit moet 'n geleentheid wees. En dit het bekend geword aan al die Jode en die Grieke wat in Efese woon en vrees het hulle almal geval en die naam van die Here is groot gemaak. Jesus ken ek, ek weet van Paulus, maar wie is jy? En die oomblik as jy eintlik in 'n geestelike gesprek is en iemand kom na jou toe en sê vir jou, wie dink jy is jy? Dan kom jy op 'n punt wat jy vir jouself gaan sê, maar Here, ek het dan gedoog, ek is die kind. Here, ek het dan my hart vir u gegee. Here, ek het dan wedergebore geword. Here, ek my lewe op die altaar gaan sit. Maar het jy al agtergekom na baie mense wat al gedink het ek het my hart vir God gegee, maar wat nog nooit werklik my hart vir God gegee het? Met ander woorde, daar's mense wat op 'n valse fondasie staan. Daar's mense wat gesê, ek dien die Here, maar ek het hom nog nooit werklik in my hart ingenooi nie. En dit is 'n skrikwekkende plek om te wees, want daar's mense wat sê, ek wil vir hom werk, ek wil vir hom verskil maak, om my hande opsteek en hulle doen dit, want hulle wil gesien word in die kerk, maar hulle het eintlik geensins 'n verhouding met God nie. En hulle staan voor hierdie bose gees of hierdie geesteswêreld en hy sê vir hom duidelik, ek ken jou nie. Wie is jy? Met ander woorde, jy's naak, jy's gewond, jy vlug. En jy gaan dan op 'n plek wees wat jy kan sê, Here, maar ek kan nie vorentoe beweeg nie. Here, ek gaan wegkruip, ek gaan weghardloop, ek gaan in die as of in 'n donker plekkie gaan sit, en jy sit in hierdie lelike plek, en jy dink jy by jouself, ek sal nooit vorentoe kan gaan nie. Hoekom? Want jy's naak gevind, jy's gewond, jy's seer gemaak, want iemand het deur jou gesien. En dis 'n harde plek om te wees. Wie dink jy is jy?
Jy sien, dis so goed soos jy is daai 5 maagde wat by die deur kon staan. Hulle was gereed, hulle het gesit en wag vir die bruidegom. Hulle het vir almal gesê, ek is 'n kind van God, maar wat het gebeur? Hulle het nie genoeg olie gehad nie en toe die bruidegom gekom het om die bruid te kom haal, toe sien hulle hulle lampe is leeg en hulle vra vir die wat gereed was, gee vir my jou olie, gee vir my sodat ek ook gereed kan wees. En die ander sê, nee, ons gaan nie vir jou gee nie, gaan koop jou eie olie. Sodat jy gereed kan wees. En toe hulle gegaan het om olie te gaan koop, toe kom die bruidegom en hy kom haal die 5 wat gereed was en hulle het ingegaan en hulle het die bruilof gaan hou en toe hierdie 5 wat nie gereed was nie met hulle nuwe olie daar aankom, klop hulle by die deur en sê, "Laat ons in, hier is ons ook." En die bruidegom Jesus maak die deur oop en hy sê, "Wees jy, gaan weg van my af want ek het jou nooit geken nie." Sjoe. Dis skrikwekkende woorde. Dis eintlik 'n tweede plek wat jy kan sien dat daar ergens 'n punt is wat jy gekonfronteer kan word en wat iets of iemand vir jou gaan sê, ek ken jou nie. Jou naam is nie in die boek van die lewe geskryf nie. Kan jy dink hoe hard dit moet wees as jy aan die einde van jou lewe moet kom en jy staan letterlik voor Jesus Christus, voor die poorte van die hemel en hy sê vir jou, gaan weg, ek ken jou nie. Dit moet hard wees. Dit moet 'n skrikwekkende skok op jou se lewe wees. En dis die realiteit wat voor jou en my vandag staan. En die ding is, daar's baie mense wat sê, ek dien God, ek leef vir hom. Maar eintlik staan hulle op 2 wiele. En hulle moet op 'n plek kom wat hulle kan sê, Here, ek kies die weg na U toe. Gaan weg van my af. Ek ken jou nie. Wie dink jy is jy? Ek het myself hierdie vraag 'n paar keer deur hierdie week gevra, dink ek, Here, as ek nou in die spieël moet gaan kyk en dink ek is Daniel, ek is 'n predikant en ek doen dit. Maar as dit nie gaan oor 'n hartsverhouding met God nie, dan beteken dit selfs om 'n predikant te wees absoluut niks nie. Wie dink jy is jy voor God? As jy vandag sterf en mense moet terugkyk na jou lewe, gaan hulle sê, daar staan 'n man van God, daar staan 'n jong man wat die Here voluit gedien, daar's 'n man wat alles gedoen het in sy vermoë om 'n verskil te gemaak het in mense se lewens, of gaan hulle terugkyk en sê, ag, dis nou jammer, hy's dood, en that's it. Wie dink jy is jy? As ons gaan kyk na die woord, en ons kyk in Hebreërs 11, dan sien jy daar's 'n paar manne van geloof en hulle sê daar deur geloof het Abel 'n beter offer gebring as Kain. Deur geloof het hy nog weggeneem en die dood nie gesien nie. Deur geloof het Noag die ark gebou en hy het nie eens reën geken nie, maar deur geloof het hy dit gaan doen. Abraham het deur geloof geluister na die stem van die Here en hy het weggetrek na 'n onbekende plek toe en hy het gewag vir die Here om 'n belofte aan hom te vervul en te sê, so groot sal jou nageslag wees en hy het dit nie eens gesien nie. Hy het Isak gesien. Skrikwekkend. Sara het krag ontvang om bevrug te word op 'n hoë ouderdom deur geloof. Abraham het vir Isak gaan offer. Dink weer mooi daaraan. Dieselfde man wat gesê is, jy sal 'n seun baar en jou kinders gaan vir jou so groot en so baie wees dat dit nie eers soos die sterre is en nie eens getel kan word nie. Daai eense man kry 'n seun en die Here sê vir hom, "Gaan offer jou seun." Kan jy glo? En hy gaan doen dit. Hy maak reg, hy kry 'n mes uit en hy wil sy seun steek. Hy wil hom slag en die Here stop hom en sê vir hom, "Wag. God sal voorsien." En hy gee sy vir hom, "Kyk op, daar's 'n skaap. Offer hom." Is jy bereid om daai seun te gaan offer? Is jy bereid om daai dogter dalk te gaan offer? Is jy dalk bereid om daai ding te gaan doen wat die Here vir jou sê sodat jy ook in 'n boek geskryf kan word soos Hebreërs 11 en sê daai was 'n man of 'n vrou van geloof gewees. Nog 'n plan. Ons kyk verder. Isak het vir Jakob en Esau geseën. Josef het opdrag gegee vir sy gedeente om nie in Egipte agter te bly nie. Die dag toe hy sterf, toe sê hy vir hulle, onthou, ons is nie gemaak om in Egipte te wees nie. Ons het 'n beloofde land waartoe ons moet trek en as julle hier uitbeweeg, vat julle my gedeente saam. Ek gaan nie agterbly nie. Moses het 3 maande deur sy ouers weggesteek. Wat hulle hom weggesteek, een kant gehou het en wat hulle hom eintlik afgesonder. Kan jou indink hoe moeilik dit moet wees om 'n skreeuende, huilende babatjie weg te steek dat mense nie moet weet daar's 'n seun. Deur geloof het sy ma dit gedoen. Moses het geweier om die seun van Farao se dogter te wees. Sjoe. Rahab die hoer het spioene weggesteek.
Dis skrikwekkend, want selfs 'n hoer se naam word gesê, ek ken jou. Ek ken jou. Weet wie jy is. Ons kyk verder. Vers 32. En wat sal ek nog meer sê, want die tyd sal my ontbreek as ek van Gideon, Barak, Samson, Jafta, Dawid, Samuel en die profete sou praat. Hebreërs 11 vers 32. Laat mens bietjie gaan dink, as daar soveel mense is wat dan in die Bybel beskryf word en so name gegee word en gesê word, hierdie mense het deur geloof, hulle is geloofshelde, hulle het al hierdie goed beteken en hy kan eers in detail in name gaan nie, dan laat dit my baie keer dink, wie dink ek is ek? Dat my naam ook eendag genoem kan word. Sien, baie keer sal mense, Here, maar ek wil graag hê dat ek 'n kroon moet kry of dat ek 'n spesiale prys moet kry as ek in die hemel kom, dan wil ek graag daai belofte, daai eer toe betoning hê vir dit wat ek my lewe bereik het. Maar wat het jy bereik? Wat het jy gedoen? Waar het jy verskil gemaak? Waar het jy 'n saad gesaai, laat ontkiem het, laat gegroei het en laat ontwikkel het en laat die persoon se lewe getransformeer is deur dit wat jy in jou lewe gedoen het? Want as ons net leef in die gejaagde ratreis om net kos op die tafel te sit, net om geld te kan kry, net om al die dinge van hierdie wêreld, die kaste vol te kan kry, dan beteken nie eintlik niks. En dis skrikwekkend, want die lewe gaan nie oor die gejaagdheid van hierdie wêreld nie, die lewe gaan oor God te behaag. En as ek hier op daai plek kan kom, kan sê, Here, ek is hier om U te dien met alles wat binne my is. Dan as jy daai gees gaan konfronteer, dan gaan hy sê, ek ken jou, jy's 'n seun of 'n dogter van God. En jy hoef nie naak bevind te word nie. Jy hoef nie gewond weg te stap nie. Die Gees sal gewond wegstap. Maar jy moet autoriteit neem en weet wie jy is. Wie dink jy is jy? Is daar iets wat die vyand jou aan sal ken as die seun of die dogter van God? Is daar iets wat hy sal sê, ek ken daai man, want dis 'n man van geloof. Ek ken daai vrou, want sy is 'n bidder. Ek weet wat hulle in staat is om te doen. Of ken hy jou nie? Ken hy jou nie? Wat maak jou spesiaal? Baie keer sal mense na ons kyk en sê, ag Heer, ek kan niks doen nie. Maar het jy agtergekom dat selfs die wat gebed, die wat intree, die wat net bid vir ander, is eintlik die intercessors, is eintlik die wat die krag gee vir die ander om staande te kan bly in hierdie geestelike oorlog. En ons het nodig om vir mekaar te bid. Ons het nodig om op te staan. Ons sing nou daai lied van ons is 'n nuwe generasie nie. Hier kom ons. Ons het nodig as 'n nuwe generasie om op te staan. God. Wat maak jou anders dat daai gees in die geesteswêreld vir jou sal sê, ek ken jou, want Jesus woon in jou. Ken jou, kan hulle dit sien? Dit is 'n groot vraag. Ek wil baie keer te doen gehad met hierdie geesteswêreld, dat jy huise gaan uitsaal vir my plek gaan kom, en baie keer dan bid ek elke keer sit daar en sê ek, Here, ek kom bid en ek kom salf my toe en ek kom dek my toe onder U kosbare bloed, so dat die gees nie my moet sien nie, maar U in my moet sien, en dat ek die autoriteit kan om aan te kan spreek, as ek om moet aan spreek. En is nodig dat ons hierdie goed moet besef, want die Bybel van praat van 'n geestesoorlog wat tussen ons is en die bose magte van hierdie duisternis is. En Efesiërs spreek hy daarvan. En ons het die autoriteit om hulle aan te gaan spreek. Maar o, waak vir die dag as jy nie gereed is nie. Waak vir daai dag. Hierso is 'n lied van Megan Woods en ek wil graag net vir die woorde lees. How many times can I hear the same lie before you start to believe it? The enemy keeps whispering to me, I swear these days it's all that I'm hearing. I used to know who I was, now I look in the mirror and I'm not sure. Lord, I don't want to listen to the lies anymore. Hoeveel keer luister ons na hierdie leuns wat hy vir ons kom fluister en sê, jy's niks nie, jy dink jy's kragtig, jy dink jy's 'n kind van God, maar eintlik is jy 'n sondaar en jy's 'n boos en jy's 'n gemors en ons glo hierdie goed. En ons moet op 'n plek kom wat ons kan sê, Satan het geen reg in my lewe nie. Kyk gou na Psalm 23.
Deur is werk dat niks sal ontbreek. Hy laat my neer lê in groen weiveld en na waters waar rus is, lei hy my heen. Hy verkoop my siel, hy lei my in die spore van geregtigheid om sy naam ontwil. Al gaan ek ook in die dal van doodskade wie, ek sal geen onheil vrees nie, want u is met my, u stok en die staf, die vertroos my. U berei die tafel voor my aangesig teen my teestanders. U maak my hoof vet met olie, my beker loop oor. Net goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe en ek sal in die huis van die Here bly in lente van dae. Nou ek wil vir jou gou vat na hierdie ding toe. My hoof loop oor met of my beker loop oor van die olie. En as ek jy eintlik na hierdie ding gaan kyk, een ding van die skape is 'n skaap verpes Goggas. Hy verpes dit want hy goed gaan in sy ore in en hy begin aan om te byt en te knik, hoe kou en dit maak hom mal. En al wat kan werk om daai goggaatjies weg te hou van sy ore af, is as die herder gaan en hy vat die olie en hy gooi dit bo oor hierdie skaap se kop uit. En dit vat hierdie goggaatjies weg. Nou een ding wat ek hier moet onthou is die simbool van olie is 'n simbool van die Heilige Gees. En eintlik as ons daai olie vat en hy kom en hy kom breek dit oor op jou kop, dan kom hy en hy kom maak eintlik vir jou 'n stelling of 'n standpunt om te kom sê dat ek sal jou denke kom volmaak met my Gees. Dis eintlik 'n belofte wat hy kom gee. So as die vyand kom en hy kom lieg vir ons, dis die goggaatjies wat in jou ore inloop kom wat jou wil mal maak. En hy vertel vir jou leuns en hy sê vir jou, Daniel, jy's 'n failure. Daniel, jy's niks nie. Jy gaan nooit 'n sukses bereik nie. Jy gaan nooit 'n verskil kan maak nie. Jy dink regtig jy's 'n wedergebore kind van God. Kyk dan wat het jy daai dag gesê of daai dag gedoen. Kyk na al jou gemors of gebrokenheid in jou lewe. Dan kan jy eintlik gaan sê, Here, ek gaan nie vir die leuns van Satan luister nie. Want u het die olie oor my hoof kom uitbreek, soos wat die herder dit op 'n skaap kon doen het. En ek is gevul met die Gees van God. En ek kan luister na die Gees van God wat vir jou kom sê, jy is meer as 'n oorwinnaar. Jy is tot alles in staat deur Christus wat jou die krag gee. Jy kan dit doen. Jy is my geliefde seun in wie ek wel behaag het. Hierdie is kosbare beloftes wat hy vir jou en my kom gee. Megan Wood skryf verder in hierdie lied. The truth is, I am my father's child. I make him proud, I make him smile. I was made in the image of a perfect king. He looks at me and wouldn't change a thing. The truth is, I am truly loved by God who's good when I'm not good enough. I don't belong to the lies, I belong to you, and that is the truth. Luister mooi, dis wat gebeur die oomblik sy daai olie oor jou laat uitloop. Here, ek is u dogter. Ek is u seun. Ek is geliefd. Ek is kosbaar, waardevol. Ek is. Ek gevaarlik. When I feel like there's no much this excuse. When I feel like there's so much noise living in my head. Heaven finds me in a still small voice and it sounds like grace instead. Daai oomblik wanneer dit voel asof dit 'n klomp bye is wat jy in jou kop sing en vir jou alles kom vertel van elke gemors en elke failure en elke ding in jou lewe, is daar 'n stil, kalm stemmetjie wat sê, dis okay. Dis okay. Ek sê vir jou, dis okay. Jy sal kan opstaan. En ons moet begin luister nie na die geblaar van 'n klomp skape of 'n klomp bye wat in jou kop sing nie, maar ons moet begin luister na daai stil stem van die Here wat sê, dis okay. Dis okay. Sy skryf verder in haar lied, you remind me who I am when I look in the mirror and I'm not sure, Lord, I don't want to listen to the lies anymore. You remind me of who I am when I look in the mirror. So as jy daai spieël gaan kyk, dan kan jy eintlik vir jouself sê, ek is die geliefde kind van God. Ek is God se dogter. Ek is vrygekoop deur sy bloed. Ek is, en jy kan soveel ek is stellings vir jouself gaan skryf en daai goed kan vir jou ongelooflik baie beteken. Begin anders te luister. I know who I am. Because I know who you are and I hold your truth inside of my heart.
I know the lies are always going to try and find me, but I've never been so sure. The truth is, I am my father's child. Wow. I am my father's child. It's a powerful statement, a powerful stelling, dat ek en jy kan maak om te kan besef, hier, ek is meer as oorwinnaar in Christus. Soos ek toe het gaan kyk, en ek vraag die vraag, wie dink jy is jy? Kan jy antwoord en sê, ek is my pa se seun. Ek is my pa se dogter. Die groot ek is. Ek is nie belangrik nie, maar die groot ek is. Daai lied wat ons nou geluister het, het gesê, I don't care if I don't remember my name. That's fine. Wie se naam moet hulle ken? God se naam. So as dit kom by wie is ek? Dan sit, dan met daai ou nie kan sê, ek weet nie wie's jy nie, maar ek sien die groot Jesus in jou. That's what it's about. Sien die wêreld Jesus in jou lewe. Luister gou na hierdie woorde. How many times can he hear the same lie before you start to believe it? Enemy keeps whispering to me, swear these days it's all that I'm hearing. I used to know who I was, now I look in the mirror and I'm not so sure. Lord, I don't want to listen to lies anymore. The truth is I am my father's child. I make him proud and I make him sê daar baie mense is wat sê, maar ek het al my hart vir die Here gegee, en mense is wat eintlik op 'n vals fondasie staan. Mense wat sê, Here, maar ek dink dat ek is gered. Hoe weet jy?
Hoe weet jy dat jy weet dat jy weet dat jy weet jy gered is? Romeine 8 vers 14. Want almal wat deur die gees van God gelei word, dis kinders van God. Want jy het nie ontvang 'n gees van slawerny of om weer te vrees nie, maar jy het ontvang die gees van aanneming tot kinders, deur wie ons roep Abba, Vader. Die gees self getuig saam met ons gees dat ons kinders van God is. Soos wat daai gees vir jou sal sê, of jy sal aankla en sê, wie is jy? Is daar gees binne in jou? 'N Stil voice wat vir jou sê, ek getuig saam met jou dat jy 'n kind van God is. En as ons kinders is, dan ook erfgename, erfgename van God en mede-erfgename van Christus. Met ander woorde, Jesus word ons broer. As ons naamlik saam met hom ly, sodat ons saam met hom verheerlik kan word. Is dit nie kosbaar nie? Sy gees getuig saam met jou. Jy sal weet dat jy weet dat jy weet, jy sal nie eens daaroor twyfel nie. Want daar's iets wat binne jou lewend geword het. Daar's iets wat jou vol gemaak het. Daar's iets wat jou sterk gemaak het, wat jy kan sê, ek kan op die woord van God staan nie. En as die vyand na jou toe kom en vir jou sê, wie dink jy is jy, het jy dadelik 'n stem wat vir jou sê, ek is God se seun. Ek is God se dogter. Ek is dalk nie volmaak nie, but I am a child of God. En dis die groot geheim. Jy hoef nie rykdom en al jou besittings te hê nie. Jy moet net daai getuienis van sy gees in jou kan hê wat sê, jy's 'n kind van God. Dis wat belangrik is. Ons wil baie keer kyk na mense en dis lekker as 'n tydskrif kan sê en kan brag oor wie hy is. Maar ek verkies nie 'n tydskrif of 'n magdom van boeke nie. Ek verkies die groot ek is, die gees van God, om saam met my te getuig. Ek is sy kind. En dis die stelling wat jy moet wees. Dis lekker om in 'n spieël te kan kyk en met jouself te kan praat en te sê, ek is mooi of ek is oulik of ek is dit. Om 'n plek te wees wat God saam met jou getuig, is meer kosbaar, meer waardevol as enigiets anders. En daarom moet ons op daai plek kom om te kan sê, Here, vat my by die hand. U getuienis oor my lewe is meer werd. En as hy oor jou getuig, is dit so goed soos jou naam word in Hebreërs geskryf, hoofstuk 11, deur geloof het Abel 'n beter offer as Kaïn gebring. Wat ook al jou scenario kan wees, jou naam is geskryf in die boek van die lewe met God se hand en God se skrif. En dis kosbaarder as enige goud of enige besitting. Kom ons bid saam. Here, ons kom nou vandag na U toe. Ons kom bid en vra, Here, dat U ons elkeen net weer sal seën en sal kom oprig. Dankie dat ons kan weet, dat ons kan weet, dat ons kan weet ons 'n kind van U is as ons U aangeneem het. Dankie dat ons nie hoef te twyfel oor wie ek is of wat ek is nie. Dis so maklik om vir die leens te luister, dis so maklik om vasgevang te wees in die bose siklus van hierdie wêreld. Maar Here, dankie dat ons kan weet dat U saam met ons staan en dat U saam met ons getuig, sodat ons staande kan bly voor U. Ek kom bid en vra Here dat U ons elkeen net sal seën. En Here, dat U ons elkeen vandag sal kom omvou met U liefde en dat U ook so met ons sal wees. Dankie daarvoor vandag. Hoe te bewaar elkeen van ons. In Jesus naam. Amen.